Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Nog 'n geleentheid om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid u, Gees van God, lei ons in die woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 18 September. Die gordel en borswapen. Die les skop af met die volgende vraag: Wat is Paulus se siening oor hoe gelowiges hulle voorbereiding vir die stryd teen die bose moet begin? In die les vra ons om kyk na Efesiërs 6 vers 14 en ook 1 Petrus 4 vers 1 en 1 Petrus 5 vers 8 en ook Romeine 8 vers 37 tot 39. Efesiërs 6 vers 14 sê: Staan dan vas julle lendene met die waarheid omgord en met die borswapen van geregtigheid aan. 1 Petrus 4 vers 1 sê: Omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het, moet julle heel ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met sonde. En dan 5 vers 8: Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Romeine 8 vers 37 tot 39: Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onse Here is nie. Hierdie is die vierde keer wat Paulus die gemeente roep om staande te bly. En hy sê: Staan dan vas julle lendene omgord. Paulus sien in sy gedagtes hoe die gelowige met sy wapenrusting beklee word, soos wat Romeinse legioensoldaat met sy militêre leergordel met versierde metaalplaatjies en 'n gepse omgord word. Vanaf die gordel het 'n aantal leerrieme wat met metaalskywe bedek was, afwaarts gehang om 'n voorskoot te vorm en wat dan ook as 'n sigbare rangorde teken gedien het. Die noodsaaklike funksie daarvan was om die lospassende kleed op te bind en ook ander artikels in plek te hou. Hierdie gordel word genoem die waarheid, en dan sê Paulus dat dit is iets wat aangetrek moet word, nie iets wat in die muur hang en dan vir jou enige voordeel gaan gee nie, maar aangetrek te word. Met ander woorde, ons moet die waarheid van God beleef, ons moet dit gebruik. Dis nie so seer dat ons God se waarheid besit nie, maar dat God se waarheid ons besit en ons beskerm. Dan praat Paulus ook van die borswapen van geregtigheid. Nou, in die Romeinse soldate se borswapens was gemaak van yster gewees, bedek met skibbe van brons of yster wat mekaar oorvleel, of ysterbande mekaar oorvleel en saamgebind is, soos 'n itermagog, 'n muurvreter. Hierdie borswapen het die noodsaaklike organe teen die hou en steek aksies van die vyand se wapens beskerm. Nou net so, beskerm hierdie geregtigheid van God, beskerm dit die gelowige teen die aanvalle van die bose. In Efesiërs assosieer Paulus regverdigmaking met heiligheid, goedheid en waarheid, en dink hy daaraan as 'n eienskap om ook andere, veral mede kerklede,
rechtvaardig en mooi te behandelen. Die vraag aan die einde van die dag. Op wat manier het jij al die gedachte dat goedheid, heiligheid en waarheid aan jou bescherming kan bieden, ondervind? Ik lees om weer. Op wat manier het jij al die gedachte dat goedheid, heiligheid en waarheid aan jou bescherming kan bieden, ondervind? Deel alsjeblieft je gedachten met ons. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die gordel van waarheid, vir die borswapen van gerechtigheid, zodat ons staande kan bly, beskerm het teer die bose macht in die licht. Heere, help ons asseblief, om dit nie net van te praat nie, dit nie net te noem nie, maar dit te leef, aan te trek, deel te maak van onszelf. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy dit saam ingeskakel vir vandagse les. Tot volgende keer. Godsryke seën.